Didn't know today would be your last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Julle kan maar so lank opstaan terwyl hulle die kus nou inbring. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Something about you. It is a quote. I quote, "Our worst fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. It is our light, not our darkness, that most frightens us. We ask ourselves, who am I to be brilliant, gorgeous, talented, fabulous? Actually, who are you not to be? You are a child of God. Your playing small does not serve the world. There is nothing enlightened about shrinking so that other people won't feel insecure around you. We were born to make manifest the glory of God within us. It is not just in some of us, it is in everyone. And as we let our own light shine, we unconsciously give other people permission to do the same. As we are liberated from our own fear, our presence automatically liberates others." This is with gratitude to Marianne Williamson, everybody. Baie baie welkom by die herdenking van Renai Kutsie se lewe. Eerstens wil ek net sê, Zanay, Luke,
Rozaan, Jamari, ons is hier vir julle, familie, vriende. Ons is regtig hier om saam met julle hierdie pad te stap. Nou, ons gaan oorbeweeg na gemeentesang toe, waar die eerste liedjie net 'n liedjie is waarna jy kan luister. En dit was een van Renee se gunsteling liedjies, Across the Bridge. En jy mag dalk jouself nou vind op 'n plek waar jy onseker is, twyfel baie, en ding is regtig moeilik. En jy het nie 'n idee hoe jy deur hierdie gaan kom nie. Wil ek jou graag hierdie volgende geleentheid gee, om te luister na die woorde van die liedjie, en die eerste stap, Across the Bridge te vat. So kom ons luister saam. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I ask a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The River Jordan will be near. The sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious place ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. So ons gaan nou die res van die tyd gebruik om nog twee liedjies te doen. En ek wil jou regtig uitdaag om hierdie volgende oomblik te vat en so net dort waar jy is te sit en saam te sing. En hierdie as 'n oomblik te gebruik om jou hart voor te berei vir die boodskap wat ons nou gaan ontvang en hierdie lewe oordentlik te herdenk. So kom ons luister saam. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a in the middle of the storm, louder and louder.
dis wie hy is. He's a miracle worker. Promise keeper. Light in the darkness. Here, wanneer moeilike tye kom, weet ons, hy sal 'n weg maak. En Here, ek bid so vir ons nou die herdenking van Renai doen. Bid ek dat hy asseblief sal kom. En waar dinge so moeilik vir elkeen van ons lyk, dat hy vir ons 'n weg sal maak. Dat hy vir ons 'n weg sal gee. En Here, dat ons die lewe sal onthou vir die impak wat dit gemaak het, die lig wat dit gedra het, die mense wat dit beïnvloed het. So Here, ek bid dat U asseblief sal kom, Heilige Gees, dat U binne sal kom en elkeen van ons harte troosting sal bring. 'N Warmte sal bring. Dat ons sal weet U is hier teenwoordig op hierdie oomblik in hierdie tyd. Dankie daarvoor, Here. Bid dit in Jesus naam alleen. Amen. En amen. In tye soos hierdie weet mense nie altyd wat om te sê nie. Mense weet nie hoe om dit altyd te verduidelik nie. Maar een wat ons kan sê is ons is hier vir julle. Ons staan saam met julle. En die proses is nie maklik nie. Sien wanneer iets soos dood ons konfronteer, is dit vir ons 'n baie moeilike proses. En al word vrae binne ons losgemaak, en die proses van die dood is vir baie van ons moeilik. Ons vra vrae en ons soek antwoorde. En ons het een antwoord wat ons almal het. Ons het een ding wat ons verseker vir mekaar kan sê. En dis Jesus. Ek weet dis 'n gewone kerk antwoord en jy het nie gekom vir 'n gewone kerk antwoord nie. Jy het gekom vir 'n antwoord rondom 'n lewe verlies. Nou die proses van dood is vir baie van ons moeilik. Eerstens omdat ons afskeid neem. Nou, hoe kan 'n mens die wonderlike vrou wat Renai was afskeid van neem? Die ma wat sy was, dink as die kids moet praat van die moeilike tyd waar hulle was, waar hulle was, het hulle so mooi verduidelik, dit voel amper asof sy 'n lighuis was vir hulle. Dat wanneer moeilike tye gekom het, kon hulle soek vir daai lig en hulle kon weet, jy's maar dis waar toe ek kan gaan. Sy was die rots wanneer daar moeilike tye was. 'N Ouma wat so lekker bederf het. Hoe verduidelik 'n mens dat 'n mens afskeid moet neem van so 'n wonderlike vrou? 'N Vriendin wat moed ingepraat het, wat altyd 'n negatiewe ding omgedraai het in iets positiefs. Regte lady. Fabulous, soos wat haar kinders beskryf. Hoe neem 'n persoon afskeid van so iemand? Hoe kan iemand nie help om te treur in 'n oomblik soos hierdie nie? Laat ek vandag vir jou sê, om te treur is 'n mooi ding. Om hartseer te wees vandag is 'n baie goeie ding. Want ons lees in hierdie storie en in hierdie boek wat ons beskryf as die Bybel, sien ons dat daar 'n persoon was wat ons redder is, wat ons God is, wat ons Jesus is. En Jesus kom en hy word gekonfronteer met die dood en kyk hoe hanteer hy dit. Kyk hoe word hy homself ook hartseer. Die persoon wat al die antwoorde het, die persoon wat presies weet wat na die lewe gebeur, na die lewe op aarde, die persoon wat presies weet, kyk hoe reageer Jesus. In Johannes 11 vers 33 tot 35 sê dit, toe Jesus sien dat sy huil en dat die Jode wat saam met haar gekom het ook huil, het hy bewoog geraak en was diep ontsteld. Hy sê toe, waar het julle hom neergelê? Hulle antwoord, Here, kom kyk. Jesus begin huil. Die Jode sê toe, kyk net hoe lief was hy vir Lazarus gewees. En wanneer ek na hierdie storie kyk, dan kan ek nie help om te dink dat die God van die heelal, die persoon wat weet, die God wat weet wanneer iemand doodgaan, dat dit nie eintlik die einde van die storie is nie. Maar Jesus gaan en hy treur. Hy's hartseer. En die Jode beskryf dit so mooi, die rede hoekom hulle hartseer was, was juis omdat hulle lief was vir Lazarus. Jesus treur omdat hy juis lief was. Die feit dat ons treur en feit dat ons hartseer is, is 'n bewys daarvan dat hierdie vrou 'n wonderlike lewe geleef het en dat mense nie kon help om lief te wees vir haar nie. So dis okay om hartseer te wees. Maar hartseer alleen gaan jou nie deur die proses bring nie. Hartseer alleen gaan nie die antwoord op die vraag wees wat ek en jy vra wanneer dit kom by die dood nie. Want sien, die tweede ding wat vir ons moeilik is wanneer dit kom by die dood is, ons verstaan nie altyd die dood nie.
Ons dink altyd is die einde van 'n storie. En is die einde van 'n storie vir ons. Want ons kan nie verder verstaan nie, ons kan nie verder sien nie. Maar hoor gou-gou wat sê Jesus toe hy gekonfronteer was met die dood. In Johannes 11 vers 25 tot 26, Jesus het vir haar gesê: "Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterf hy ook." Elkeen wat lewe en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit, Martha? My vraag aan jou is, glo jy dit? Glo jy dit, dat die dag wat jou kop neerlê, dat dit nie einde van die storie is nie, want wanneer jy geloof het in Jesus Christus, is daar 'n groter storie. En ons dink, omdat Jesus hier opgedaag het, hy treur en Jesus beweeg aan met sy bediening. Hy werk vir Lazarus uit die doodheid. En ons dink, dit is so 'n mooi storie, maar dink gou vir 'n oomblik, Jesus treur, hy huil, en hy beweeg aan met sy bediening. En die vraag wat elkeen van ons vra is, maar hoe beweeg mens aan van so wonderlike lewe wat gevier moet word? Hoe kan 'n mens net hier stop en sê, maar dis die einde vir my nie? Want is so eenvoudig, Jesus het nog goed gehad om te doen. En God het iets vir elkeen van ons wat hierso sit vandag, goed beplan vir jou om te doen. En net omdat ons nie die dood verstaan nie, beteken nie dat dit die einde is van die storie nie. En jy vra dalk vandag hierso, maar Jonathan, ek weet nie hoe ek deur hierdie gaan kom nie. Ek dink dit was donderdag toe gesels ons en toe gee John Marie, was John Marie geweest. Gee sy die teksgedeelte van Romeine 8 wat so mooi is en dit sê so die Gees van God help ons ook nog boonop in ons onbehulptheid. Ons weet immers nie mooi wat en hoe ons moet bid nie, maar die Gees self neem ons gebedsbehoeftes voor God op met versigtige wat nie in die menslike taal kan verstaan word nie. As jy dalk vra, maar hoe kan ek deur hierdie proses gaan? As die Heilige Gees sal jou troos. Die Heilige Gees sal jou die krag gee om aan te beweeg en baie van ons dink aanbeweeg beteken vergeet, glad nie. Aanbeweeg beteken om 'n lewe voor te dra. Want wat Renee hier vir ons gelos het, was om 'n ligdraer te wees. En hy het so mooi gesê dat van hier af kan ons nie net aangaan en aanbeweeg en sê ek kom ons het goed om te doen sonder om iets te vat en regtig Renai aan te laat leef op hierdie gedagtes van almal van ons nie. Om hom te laat verstaan en te weet dat sy nie dood is nie. Sy lewe. Dis nie die einde van die storie nie. Daar is nog iets wat saamgedra moet word. En dis om lig te wees vir ander mense. Dis om vir ander mense hoop te gee, vir ander mense woord te gee en te wys dat Jesus Christus die opstanding is. Die ewigheid is. So net omdat ons nie verstaan nie, beteken nie dis die einde nie. Ons het iets om aan te dra van hier af. Al kinders, kleinkinders, familie, vriende, ons moet so sê, 'n negatiewe ding kan verander in 'n positiewe ding. Mense se uitkyk rondom hoe die wêreld lyk verander en vir hulle boodskap van hoop gee. Miskien alleen los dit ons met 'n vraag. En weer eens 'n moeilike vraag wat ons vra, maar as dit by die dood kom, wat van my? Vraag wat jy dalk hierso sit en vra vandag en jy wonder, maar wat gebeur as ek moet doodgaan vandag? Wat is die reperkusie daarvan? Wat is die gevolg daarvan? En het is belangrijk om hierdie vraag te vra. Want ons allemaal is een ding verseker. Van grond sal jy kom, en van grond sal jy gaan. Maar jou gees gaan nooit dood nie. Van die dag wat jy geskep was, van het God sy asem in jou ingeblaas het, is dit nie die einde van jou story nie. Nee, jy leef ewig. Die vraag is, waar toe gaan jy? So die vraag, as jy vandag moet doodgaan, is wat gebeur? En dit is vir my so mooi, om net te dink, aan hoe ons nie net die vraag moet vra, maar ek moes eerder, ek wens ek kon nog 'n laaste keer, en die vraag te swaai, maar wat kan ek nou doen vandag?
baie van ons wanneer ons gekonfronteer word met die dood, dink ons dat maar ja, ek wens ek kon weer. Dit moet eintlik inspirasie wees vir elkeen van ons om vandag te besluit, maar wat kan ek van hier af doen? Hoe kan ek elke oomblik, elke stukkie memory vashou? Hoe kan ek lewe sonder om terug te kyk en te sê maar ek wens ek het? Hoe kan elkeen van ons vandag die besluit maak om te sê maar van vandag af lewe ek sonder enige twyfel. Ek gryp elke oomblik aan. En dis presies wat Renai was. Sy het 'n oomblik gegryp soos geen persoon kon nie. Maar daai verskriklike pragtige naas wat altyd gedoen was, het sy seker gemaak dat sy nie 'n oomblik in lewe gaan mis. Sy gaan nie terugkyk en sê maar ek wens ek het nie. Sy het gedoen. So as daar 'n persoon vandag langs jou sit, moenie eens twyfel om vandag te sê ek's lief vir jou nie. Draai nou na daai persoon toe en sê vir hom ek is bitter lief vir jou. Want ons weet nie wat is vandag vir ons beloof nie. Ons weet nie wat vandag vir ons inhou nie. En ek wil afsluit met hierdie gedagte. As daar een iets is wat jy kan aandra vir 'n nuwe lewe van haar lewe af, wat sal dit wees? Wat sal dit wees wat jy aandra? Dalk was 'n manier hoe sy net altyd 'n glimlag op jou gesig kon sit, moed kon inpraat wanneer jy nie geweet het wat om te doen nie. Die manier hoe sy na haarself gekyk het. Wat is daai een ding wat jy vandag saam met jou gaan vat en vandag gaan toepas? Want niks is vir ons beloof nie. Alles wat ons het, is geleen. So ek wil graag hierdie volgende oomblik vat. Ons terug gaan flits op Renai se lewe en na 'n paar foto's gaan kyk. En ons gaan luister na die liedjie The Amazing Grace. Wat ek kan afken as een van haar gunsteling liedjies. Dis kom sê dat haar ringtone gemaak het. En 'n vinnige storie. Stoute kinders wat sy het besluit toe om een keer haar ringtone te verander. Nou, I wait to help you. Nou, dit is verskriklik. Ek weet nie wat se kinders doen dit nie. Maar een ding wat ek verseker vir julle kan sê, is wanneer die volgende liedjie speel, flits terug. Onthou die memories. En hoor die woorde van die liedjie. Amazing grace. How sweet the sound. That a wretch like me can be saved. Elkeen van ons hier vandag sit, 'n belofte kan ontvang, dat as jy daar besluit maak, Jesus jou saam met hom in ewigheid wil hê. So kom ons kyk saam. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed.
Ons moet vra dat Zenay dat jy so lank vir ons sal vorentoe kom om vir ons die begrafnisbrief te lees. En dan Luke, kan jy sommer reg maak om daarna die gedig vir ons te doen. So jy kan so lank opkom. Een liefdevolle herinnering aan René Coetzee, Renetta Agnes de Villiers. Die diens vind plaas van het Kompas gemeente van de Belpark op maandag 19 april 2021 om 11:00 en word waargeneem door Jonathan Miller. Skriflesings is soos aangekondig. Bedankings gaan gedoen word door Nadine Herbs. Die speel van die liedere. Dit was geïnspireerd door die lig wat sy vir almal was. Ek dink ons mediese oudjies wat hier is saam met ons kan getuig. Jy het gekom vir 'n mediese fonds, maar jy het uitgestap met 'n positiewe lig in jou eie lewe vir dinge wat in jou pad gestaan het. En ek dink dit is waar this little light of mine van Odetta vir ons belangrik was. Want dit was wat sy was, 'n lig op die pad vir almal om haar. Jealous of the Angels van Donna Taggart, Across the Bridge van Jim Reeves, sy het ons as kinders getorture met Jim Reeves se LP-plate en hierdie groot kassette. I'll Fly Away, ook van Jim Reeves, Raise a Hallelujah en Amazing Grace. Draers, Luke Coetzee, haar seun, Rosaan Meyer, dogter, Christel Agnes Coetzee, kleindogter, Zenay Meiburg, dogter, Heinrich Meyer, skoonseun, Susan Letsel, haar regterhand en soms die linkerkant ook. Dankie Susan. Sy word agtergelaat deur haar kinders, 4 kinders, 3 kleinkinders en baie hartsmense. Want dit was nie net familie en vriende nie, dit was hartsmense vir haar. Baie dankie. Ek lees vir julle een gedig wat op ons pad gebring was hierdie week. Net soos wat baie ander dinge van vandag op ons pad gebring was. Die naam is Epitaph by Merritt Malloy. When I die, give what's left of me to children and all men that wait to die. And if you need to cry, cry for your brother walking the street beside you. And when you need me, put your arms around anyone and give them what you need to give me. I want to leave you something, something better than words or sounds. Look for me in the people I've known or loved. And if you cannot give me away, at least let me live on your eyes and not on your mind. You can love me most by letting hands touch hands, by letting bodies touch bodies, and by letting go of children that need to be free. Love doesn't die, people do. So when all that's left of me is love, give me away. I'll see you at home in the earth. Sommige net vir ons 'n slotgebed doen en dan gaan ons oorweeg na die bedankings toe. So, kom ons sluit ons oor.
Hemelsvader, dankie vir die geleentheid wat ons kan baie sê. Here, ons weet is nie vir ewig nie. Ons weet is net tydelik. Maar Vader, mag ons beginsels uit hierdie uittrek. Vader, mag ons die memories saam ons dra vir ewig. Mag die liefde nooit doodgaan nie. Mag ons ligdraers wees. Dankie Here vir hierdie geleentheid wat ek kan baie sê. Ons gee al die eer vir die feit dat u gesterf het sodat ons kan lewe vir ewig. Dankie dat ek sien weet u is die weg, die waarheid en die lewe. Dankie daarvoor, Here. Vir Jesus Christus naam alleen. Amen. En amen. So ek gaan sommer vir Nadine of vir hom op te kom en ek gaan sy bedankings doen. Dankbaarheid is die gee van die hart. Met elke mens se dood, sterf 'n stukkie in my. Ons hoef dus nie te vra vir wie die begrafnisklok lui nie. Want dit lui vir my en vir elkeen van julle. Ek ken eers die lewe nie. So hoe moes ek die dood ken? Maar Renai het my geleer dat dood kan nie onsterflike dinge soos liefde, nie dood maak nie. Die dood kom op dieselfde wyse tot ons allemaal, en maak ons allemaal gelyk wanneer het kom. Min het ons geweet, dit was een kort slaapie, en die word sy wakker vir ewig. Nog 'n les, waarvoor ek al so dankbaar is, is dat ons onsself elke dag moet herinner, dat ons sterflik is, en voluit te lewe, soos sy, om eendag voor te kan leef van ander se harte, wat jy agterlaat, want dit is so 'n mens vir ewig lewe. Na intense 2 weke het ek besef, dit maak nie saak hoe lank jy lewe nie, maar wel hoe jy gelewe het. Jou karakter is die beste manier om mense te oortuig. Karakter is nie in die denke nie, dis in die wil. Die mens met karakter het nie reëls nodig nie. Een manier om die meeste uit die lewe te kry, is om dit as 'n avontuur te beskou. En buiten dit, is die kennis wat jy gedeel het van liefde, lig en visie, van onskatbare waarde, gewees vir die wat jou lief het. Jy het jou credo uitgeleef, Renai. Jy het so geleef, dat ons vandag net die waarheid van jou kan vertel. Gelukkig is herinneringe gestolde tyd, en dit maak hierdie brief soveel makliker. Ek het geleer om nie tyd te mors nie, want dit is al wat ons het. Jy wou die wêreld verander en jy het jou pen opgetel. Jy het groot dinge gedoen en groot dinge verwag. Jy het geweet, sukses is 'n reis, en nie 'n bestemming nie. Jou sukses het bestaan deur klein oorwinnings elke dag. Want jy het geweet hoe om jou gewone werk buitengewoon goed te doen. Tot laat aan het jy gewerk. Want jy het geweet dat geen oorwinning kom teen afslagpryse nie. Renai, jy het jou kinders geleer lief hê. Deur lief te hê. En jy het ons almal geleer dat deur lief te hê kon jy die onmoontlike glo. Nou vir almal wat deur hierdie tyd gaan, if you have a why in your life, you will always find a how. Eensaamheid is negatief. Alleenheid is positief. Gebruik ten alle koste soms tyd om alleen te wees. Vermoëns is wat ons in staat stel om te doen. Motivering bepaal wat ons doen. En ons gesindheid bepaal hoe goed ons dit doen.
Ons gaan jou mis, Renai. En soos wat die ijskoue wind nou waai, waai die oranje blare van die boom af. Fly forever high. Ek net graag uit die bedanking soek doen. Dankbaarheid is die enigste volkome onselfsigtige daad waartoe 'n mens in staat is, en daarom wil ons graag die volgende bedankings doen. Dankie Antoinette, Dr. Kloete, Dr. Lategan van Kormet, die ambulansdiens. Ons wil ook graag Midval Hospitaal bedank en die volgende uitsonder. Dankie Suster Astrid vir die videocalls wat ons met mama kon hê. Dankie Suster Annelie, Suster Rautenbach, Suster Swanepoel, Suster Charmaine en Suster Elizabeth vir alles wat julle vir ons en mama beteken het. Pastoor Jonathan, woorde is die stem van die hart, kleure verbleik, tempels verkrimmel, koninkryke kom tot 'n val, maar wyse woorde oorleef als. So dankie vir die mooi boodskap vandag. Kompas personeel, dankie ook vir julle wat vandag moontlik gemaak het. Shamonay van Afpop, dankie vir jou flink diens en dankie vir Afpop personeel wat ook vandag teenwoordig is. Dankie Esmerie vir die pragtige begrafnisbrief. Vriende, familie, kliënte en mediese teenwoordigers, Lucas sê, geseend is julle wat nou huil, want julle sal weer lag. Wat denk jy van God, het die onderwyser die leerder gevra? Na oomblik van nadenke, het die leerder geantwoord, God is nie 'n ding nie, God is 'n voel. Dankie dat ons in God se teenwoordigheid hierdie laaste week nie net sy genade onbeskryflike liefde kon voel en ervaar nie, maar ook elkeen van julle sin. Laaste, maar nie die minste nie. Sinai, Jean-Marie, Ruzon, Lucky en Susan. Julle vyf het die week vir ons allemaal bewys dat vleers vlieg hoog op hulle hoogste teen die wind. Julle het uitgeleef hierdie week, dat as jy jou kruis kan dra met vreugde, sal het jou dra. Baie dankie vir 'n ongelooflike dag wat julle beplan het, sodat ons almal saam vir 'n nag in glimmer kan groet. Ons almal wat hier sit, is ongelooflik trots op julle. Nadine, die familie wil ook baie graag vir jou dankie sê, dat jy hulle bygestaan het in hierdie tyd, dat jy daar was vir hulle, en vir al die ondersteuning, hulle waardeer het so opreg baie, en dankie dat jy in 'n tyd van baie nood, regtig daar was om hand vast te hou, saam te trek en seker te maak dat almal okay is. So hulle wil vanuit hulle hart uit regtig sê baie dankie, jy is baie geliefd, waardeer het. Vriende, familie, die reëlings loop as volg. Ons het nou die begrafnisbrief gedoen, die bedankings is gedoen, en van hier af gaan ons nou begrafplaas toe ry. So ek wil graag vra dat jy asseblief die lijkvol sal volg, jou ligte sal aansit, en dan sal ons die verre reëlings daarso bespreek. So ek in net vir almal se kennisname, na die begrafplaas is daar vingerappies by Stonehaven, so asseblief maak gerus 'n draai, dit sal lekker wees om julle daar te sien, en om die familie te ondersteun in hierdie tyd. So, dis die diens. Kom ons sluit ons oor vir die laaste keer, en bid ek vir ons saam. Hemelse Vader, ek bid dat U asseblief sal kom, en ons sal vertroos. Here, ons het al hierdie vrae rondom die dood. Maar Here, dankie dat ons kan weet, ons hoef dit nie te verstaan nie. U het 'n groter plan met alles. Here, dankie dat ons hierdie lewe kan vier, wat er in hy geleef het. Sterk, bemoediger, 'n mama, 'n ouma, 'n vriendin. Iemand waarna almal kan opkyk. En Here, ons dra op aan U. Ons sê dankie vir die geskenk wat U vir ons geleen het. Mag ons nou gaan en alles wat ons geleer het gaan toepas.
Dankie daarvoor, Here. Bid in Jesus naam alleen. Amen. En amen. Sal jy net asseblief weer staan en gaan die kus uitdra. This little light of mine, I'm gonna let it shine. There's a little light of mine, I'm gonna let it shine. There's a little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Yes, there's a little light of mine, I'm gonna let it shine, shine. There's a little light of mine, I'm gonna let it shine. There's a little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. May we know that together. There's a little light of mine, I'm gonna let it shine. There's a little light of mine, I'm gonna let it shine. There's a little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Everywhere I go, everywhere I go, I'm gonna let it shine. Oh, everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. It's a little light of mine, I'm gonna let it shine. It's a little light, it's a light of mine, I'm gonna let it shine, shine, shine.